Goeiemorgen, baie welkom by die kerk. Ek se telematiese preek vir die 14de maart. Ons is nou in die maand wanneer die lockdown begin het laas jaar. So dis amper 'n jaar, Hebreë 24ste rond van het die jaar wees. Die tema vir vandag is ons die gees van krag. Die Heilige Gees geef ons krag. So dis die tema. Ek wil story met julle deel van Paulus in Handelinge 17. Maar kom ons sit net so en bid ons saam. Here, U is die almagtige God. U is die lewende Here. Baie dankie dat ons die naam kan aanroep as 'n gemeente, al is ons nie allemaal saam nie. As ons versprei in ons omgewing by ons eie huise, weet ons Here, U is ons Here en U luister na ons gebede, U verhoor ons gebede en ons weet Here, U sal ons aan die hand vat en in hierdie tyd sal U ons deur hierdie krisistye lei sodat ons aan die ander kant kan uitkom en weer kan voortgaan met dit wat U wil hê ons moet doen om die koninkryk van God te versprei en om deel te wees van U droom hierdie aarde. Ons bid graag vir baie mense Here wat onder druk is. Ons bid ook vir ons gemeente wat onder druk is, finansieel. Daar's baie mense wat swaar kry, daar's baie mense wat werkloos is. Ons weet Here dat dit moeilike tye is. Geef vir ons insig, geef vir ons vertroue om te weet wat om te doen Here en om gehoorsaam te wees aan U roeping in ons lewe. Ons bid dat mense hoopvol sal wees en ons wil ook graag hoopvol optree sodat mense nuwe hoop sal kry vir dinge wat kan gebeur. Geef hulle mense initiatief en kreatiwiteit sodat hulle kan planne maak in hierdie moeilike tye wat ons in is. Ons bid al hierdie dinge omdat Jesus ons Here is en in sy naam. Amen. Vriende, vandagse tye is almal, ek kom agter, die meeste mense is in 'n paniekerige toestand. Oor dit wat aan die gebeur is in die wêreld. Die wêreld is die mekaar. So ons voel bedreig op baie gebiede. Dinge is nie meer soos dit was nie, so ons voel ons is bedreig. En hierdie bedreiging en bangerigheid en paniekerigheid maak ons vlugtend en vegtend. So ons het nou hierdie amper veg en vlug situasie waarin ons verkeer. En dit maak ons ook soekend, geestelik soekend, na vastighede, na antwoorde en na dinge. En in hierdie groot tyd van onsekerheid, ongelukkig, gryp ons na baie valse fundamente. So ons gryp na dinge wat oënskynlik lyk of het vas en stewig is en of het sin maak. En dan is dit nie die waarheid nie. Dis valse fundamente. So ek wil die storie van Paulus met julle deel in Handelinge 17. Paulus was die 13de apostel, of hy was die apostel van die heidene. Hy het gewerk hoofsaaklik buite Jerusalem, Antiochië, en hy het baie sendingreise gedoen. So hy werk eintlik in Asië, Turkye vandag, hy werk in Griekeland, hy werk in Italië, hy werk op baie eilande. So hy werk redelik wyd. En op 'n dag was hy in Griekeland, in Athene. Nou, vir die vinger wat al in Athene was, daar in die middestad is die Akropolis. Dit is so koppie, en boopie koppie is al tempels, en dis waar die Grieke hulle mitologie beoefen het. Al hulle verskillende gode se beelde was daar gewees, en Paulus bevind hom daar. En dan lees nou vir julle die gedeelte in Handelinge 17 vanaf vers 16. Lees ek vir julle. Terwyl Paulus in Athene vir Silas en Timoteus wag, het hy baie verontwaardig geword toe hy sien hoeveel afgodsbeelde in die stad is. Daar was geweldig baie. Onthou, in daai tyd was daar twee hoof godsdienstgroepe in hulle omgewing. Dit was die Griekse mitologie en die Romeinse mitologie, en hulle het letterlik omtrent vir elke ding 'n god gehad.
om te reis, om te bly, om vir die stad, vir die dorp, vir die land, vir die platteland. So hulle het baie afgode gehad, en hulle het allerhande dinge gedoen. Grieke, Paulus baie verantwoordig. Dan het hy het in die synagoge met die jode en die godvreesende mense geredeneer, en elke dag op die stadsplein met die voorbijgangers gepraat. Een paar wijsgeere en epikeers en stoïsyne het met hom begin stry. Obviously was Paulus was een ou wat gehou het van debat en het nie lang gevat en hy kry hierdie slim Grieke om met hom te stry. Hulle dan vir mekaar gesê, wat sou hierdie praatjiesmaker toch wil sê? Hulle was maar naskierig oor sy goed wat hy het gesê. Ander het gesê, dit lyk of hy 'n boodskapper van vreemde gode is. Dit was omdat Paulus die evangelie van Jesus en sy opstanding verkondig het. So Paulus was bezig om die evangelie van aangaande Jesus te verkondig, nou is hulle naskierig. Hulle het om na die Areopagus toe gevat en gesê, kan ons te wete kom wat hierdie nuwe leer is wat jy verkondig? Die Grieke het gehou van nuwe stories en nuwe teorieë en nuwe filosofieë. Hulle was tog het 'n lus daarvoor. Party van die dinge wat jy sê klink vir ons vreemd en ons wil graag weet wat dit beteken. Die Areopagus is daar by die die berg met die stad op, ne, die plek waar die tempels op is, net reg langs het is 'n klein heuweltjie, kleiner heuweltjie, en dit was die Areopagus. Plek waar hulle spesifiek oor hulle godsdienst gepraat het en geredeneer het en so aan. Dis 'n plek waar godsdienst beoefen het, so daar sou 'n hoof gewees het van die Areopagus en so aan. Wees verder vers 21, die Atheners in die algemeen en die uitlanders wat daar gewoon het, het hulle tyd aan niks anders spandeer nie, as om iets niets te hoor of te sê nie. Paulus het toe in die middel van die Areopagus gaan staan en gesê, Atheners, ek sien dat julle in alle opsigte baie godsdienstig is. In daai tyd, in die tyd van die disipel, die apostels in daai tyd, het die mense, almal was baie godsdienstig, maar almal het honderde verskillende gode aanbid. Hulle het pantheïsme beoefen. So daar was net baie gode gewees, afgode en allerhande dinge. En hy sien dit, hy sê vir hulle, julle is baie godsdienstig. Julle het al hierdie honderde afgode wat julle aanbid. Kom ek praat met julle oor julle afgode. En hy sê, terwyl ek deur julle stad geloop en gekyk het aan die plekke waar julle aanbid, het ek ook 'n altaar gekry waarop daar geskrywe staan aan 'n onbekende god. Nou ja, wat julle aanbid sonder dat julle daar kennis neem, verkondig ek aan julle. Hy het gesien, daar was ook 'n afgodsbeeld, of 'n beeld aan 'n onbekende god, en hy gebruik dit, om vir hulle te sê, hy wil vir hulle praat, oor die god wat hulle nie ken nie, oor daai god wil hy met hulle praat. Dan begin hy, en hy praat oor God en sy ding, hy sê, God, wat die wêreld met alles daarin gemaak het, hy is die Here van die hemel en die aarde. Hy woon nie in tempels wat deur mense gemaak is nie. Hy is nie ons gelyke nie. Hy is nie die God van hierdie filosofie of kennis of wysheid van ons nie. Hy het ons gemaak. Hy is ons skepper. Hy het ook nie nodig dat mense hom versorg nie. Ons, dit gaan nie oor hoe ons God se beeld poets nie. Dis nie waar dit gaan. Hierdie God is groter as dit, julle ken hom nie eens nie. Inteendeel, en dis die belangrike gedeelte, dit is hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. Hy is die bron. Hy is die begin en die einde van alles. Hy is die alfa en die omega. Met ander woorde, hy sê vir hulle, hierdie God is net groter. Uit een mens het hy al die nasies gemaak. Hy het hulle gemaak om oor die hele aarde te bewoon. Hy het bepaal hoe lank hulle sal bestaan en waar hulle sal woon. God het hulle gemaak om hom te soek, al sou hulle ook moes rondtas om hom te vind. So, al die mense wat maar net rondtas om hom te vind, is soekend na die ware God.
Hy is nie ver van enigeen van ons af nie. Hy is nabij. Hy is binne ons bereik. Hy is nabij. Want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. Of soos partij van julle digters ook al sê, ons stam van hom af. Aangesien ons dan self van God afstam, moet ons nie dink dat die Godheid aan beelde en aan goud of silwer en klippe gelyk is. Met ander woorde, sy Godheid is nie gelyk met dit wat julle hier maak van godsdienst. Nie? Dit wat julle maak van godsdienst, moet nie dink dis hoe sy Godheid is. Nie? Sy Godheid is veel groter en meer as dit. Dit is bloot, hierdie goed sê vir een wijs en alle afgodsbeelde, hierdie goed is bloot skeppinge van menselike vaardighede en verbeelding. God het die tye van onkunde oorgesien, maar nou roep hy al die mense ooral om hulle te bekeer. Want hy het die dag bepaal waarop hy regverdig oor die wêreld sal oordeel, deur 'n man wat hy uitgekies het. As bewys daarvan vir almal, het hy hom in die dood uit laat opstaan. So, hy kom uiteindelik by Jesus se opstanding uit die dood uit op. En dan, natuurlik, hierdie klomp Grieke, vergryp hulle aan hierdie ding, want hulle het nie geglo uit die opstanding uit die dood, hulle het nie dan geglo nie. Toe hulle die opstanding uit die dood uit hoor, het partij van hulle om uitgelag, maar partij het gesê, ons sal jou graag weer hier oor wil hoor. So het Paulus van hulle al weggegaan. In ander woorde, toe hy by die opstanding kom met die kruks van ons Christenskap, toe het partij my net uitgebaars en gelag en partij weggaan. Maar paar mense het echter gelowig geword en by hom aangesluit. Onder hulle was Dionysius, een lid van die Areopagus, en een ander vrou met die naam Damaris, en nog ander saam met hulle, tot sover. So wat ons hierso sien, en wat ek met julle wil deel, is in eerste plek, as ons net kyk na Paulus, toe in die tyd was al my min Christen, en die bykie wat in Jerusalem was, wat Antiochie toe gevlug het, daar was min Christen, en as Paulus op besendingreis gaan, was hy die enigste Christen, en die Jode wat oorals gebleid het, hy mag om voor preek. Paulus het nie 'n banger op sy kop, vir hierdie vreemde afgodswêreld van panteïsme. Hierdie Grieke, en die Romeine, en hierdie vreemde stede, hy het nie 'n banger op sy kop nie. 2 Timoteus 1 vers 7, die Heer het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar een van krag, liefde en selfbeheersing. Jy sien dit by Paulus. Hy is vol van krag, hy is vol van liefde en hy is vol van selfbeheersing. Hy veroordeel niemand eers nie. Hy loop nie daar rond en sê hoe sleg is hulle omdat hulle afgod aanbid nie. Hy loop daar rond, hy is verontwaardig oor die afgode. Want hy kan dit nie verstaan dat hulle hierdie mensgemaakte goed aanbid nie. En hy kan dit nie verstaan nie. Dis die een ding. So Paulus is hierdie ongevreesde ou wat net gaan soos 'n Christen behoort te wees, vol van krag, liefde en selfbeheersing. Dan kyk ons na die Atheners. Die Atheners aan die ander kant is hierdie mense wat baie slim is. Hulle cover al hulle omstandighede. Jy kan sien aan hulle die hoekom daar so baie beelde is omdat hulle elke liewe moontlikheid wil cover. Hulle wil sê as hulle siek word, neem hulle hier die God van siekte aanbid. As hulle wil reis, hulle het die God van reis aanbid. Hulle het die God van die platteland aanbid. Hulle het die God van die stad aanbid. Hulle het al die gode aanbid. Hulle cover al hulle opsies. Hulle het 'n teorie vir elke nuwe dag wil hulle net nuwe goed hoor. Toe Paulus al kom, wil tot syne hoor. Hulle is slim. Hulle is vrot van die slimheid. En baie, baie, baie soos ons samelewing. Ons elke dag ou nuwe samenseweringsteorieke wat ons in glo. Elke dag as ons hier hoor, glo ons elke liewe tweede ding wat enige tweede ou te sê het oor die eindtyd en oor openbaring en oor dit en oor dat. Gaan dit môre wees? Gaan dit oormôre wees? Is dit nou die tyd? Ons hang aan almal se lippe en ons doen presies dieselfde. Hulle het 'n afgod vir elke okasie. Ek dink dis waar ons samelewing is. Ons het ook 'n afgod vir elke okasie. Of dit nou afleiding is, of entertainment, of teorieë is, of kennisse is, of wat dit ook al is, ons het maar net 'n plan vir alles. Party ons skuil in veiligheid, ander ons skuil in braafheid. Dit is soos dit is. Maar hierdie, as jy hulle samelewing so bekyk, dan sien jy, hulle was ook maar net bang,
en me dreig en soek het. Dis wat hulle was. En Paulus sien deur hulle fasade en hy sien het raak. En hy begin hulle bedien op sy manier. Ne? En wat ons nog sien by die Atheners, elke een van hulle hou hulle eie bygelowe in stand. Net soos ons, net soos ons. Jy glo maar wat jy glo, want jy glo dit maar. Ek het in hierdie tyd soveel vrae gekry oor eindtyd teologie en oor dit en oor dit en oor dat, ne? En elke mens, as hulle jou vraag vra, wil hulle hoor wat hulle wil hoor. Hulle soek hulle antwoorde. Hulle soek die wat die Here regtig in die Bybel gesê het. Want in die Bybel het hy gesê, niemand weet wanneer is die eindtyd nie. Dit is wat God gesê het. Maar niemand wil dit hoor, ne? Almal wil hoor wanneer dit gaan gebeur. So hulle hou hulle eie bygeloof in stand. En dan sien ons, Paulus kom nie hier met baie slim teologiese stories nie. Al wat hy hiermee kom, hy sê vir hulle luister, kom en vertel vir hulle van haar onbekende God. Hy is die God wat alles geskep het. Hy vertel die ware verhaal van God, wie God werkelijk is. En die waarheid is, as ons oor God begin praat, kan jy nie sy waarheid verdoezel nie. As jy oor jou waarhede praat, en jou theologie, en jou godsdienst, dan kan jy baie dinge verdoezel. Maar as jy oor God praat, kan jy nie sy grootheid, en sy almag, en sy soevereiniteit verdoezel nie. So hy kom net en hy sê, Heere God, van ons, is die skepper. Hy het ons gemaakt. Hy verwerp dan ook sommer, as Paulus daar is, dan sê hy verwerp al hulle afgode. Hy steer hom nie aan hulle afgode nie, want dit is beeldjies van mense en van klippe en van goud en so. Hy verwerp al hulle bygelowe en hy vertel hulle die waarheid van God. En wat sê hy alles van God? Hierdie God sal ook hierdie omstandighede besleg. Met ander woorde, hier waar ek en jy nou is, hierdie pandemie, hierdie wereldtoestand, hierdie chaos in die wereld, God sal ook dit besleg vir ons. Hy is ook in beheer. En die probleem is, as ons dink God is in beheer, wil ons nou een antwoord nie, ons wil hy met nou aksie neem. Hy met die heidene doodslaan met een weerligstraal en die gereed is met die hemel te van die wegrap om plaas en wat ook al. Ons wil aksie sien, maar dis nie hoe God is nie. God is geduldig. Sy liefde is groter as dit. Hy tal hem, want hy wil sy liefde laat mense bereik. So, God sal hierdie situasie besleg. Maar, sien ons in die einde, God is klaar met die kinderagtigheid. Hy soek volwassenheid. Hy soek geestelike volwassenheid by my en by jou. Hy wil hê ons moet weet dat hy beheer is. Ons moet geestelik volwassen wees. En ten spuite van al hierdie dinge, sien ons, ten spuite van Godse grootheid, ten spuite van alles, sien ons, daar is steeds mense wat na alles dit verwerp en bespotlik raak en alles uitlag. En dis goed so, dis reg so. Dis amper soos Josua gesê het, besluit maar wat julle vandag wil doen, besluit wat julle wil doen. Ek en my huisgesin sal die Here dien, maar besluit maar wat julle wil doen. Asof God ook daarmee okay is dat jy besluit wat jy gaan doen, maar moenie draad sit nie. Besluit vandag wat jy wil doen. So, ons weet vandag, hier waar ons sit met ons situasie, ons hoef nie so kind in die mekaar te wees nie. God sal hierdie situasie besteed. Daar gaan baie mense wees wat het nie aangryp nie. Maar, daar gaan mense wees wat werkelijk waar ook tot bekering kom. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons hierdie story saam met Paulus kan deel. Hierdie vreeslose sendingreis van hom in Athene op die Akropolis, by die Areopagus, duisende afgode, en dan kom Paulus, en hy soek daar een beeld uit, wat een onbekende God is, wat nie een naam het nie, wat niemand ken nie, wat niemand weet wat hy doen nie, en sê, daai God wil hy oor praat, dan praat hy oor die ware God, die God wat die hemel en die aarde geskaap is, die God wat in beheer is, die God wat soeverein is, dankie dat ons daai God aanbid, dankie dat ons die waarheid kon herken en kon deel met dit, dat ons kon liefraak vir u plan en u koninkryk.
Baie dankie daarvoor. Dankie vir die troos en die bemoediging, Here, in hierdie rowwe tye. Het is so makkelijk vir ons om paniekerig te raak. Want ons weet, Here, jy het ons gees gegee van kracht en van liefde en van selfbeheersing. Ons loof en ons prys die naam daarvoor. Amen. Die Here seën julle met groot gemoedsrus oor sy grootheid, sy almag, sy soewereiniteit. Amen.